In die vorige episode het ons met Wian gepraat oor die jagbedryf. 1998 het ek soos enige jong ou wat ewe skielik die blootstelling gekry het om betrokke te wees binne in die wildbedryf, het ek my professionele jagkursus gedoen by Mel Du Plessis. En het sy dit 'n Suid-Afrikaanse koöperatiewe jag, 'n tradisionele biltongjag, 'n familiejag of 'n trofeejagter is. Is dit die mense wat die waarde op ons bokke sit? Ja, wintersoek safaris word bedryf hoofsaaklik in die Noord-Kaap. In hierdie episode het ons Wian gevra om ons meer te vertel oor Wintershoek Wild. Wintershoek Wild is dit eintlik 'n uitvloeisel wat gekom het uit Wintershoek Safaris uit. En waar ons 'n besluit geneem het, veral toe om hierdie gous deel geraak het van Wintershoek. Waar ons besluit geneem om te sê ons wil waarde toevoeg en deel wees van elke facet wat ons kan binne in die bedryf. En Wintershoek Wild verteenwoordig meer ons gedeelte waar ons die teelery doen, waar ons soos wat dit sê is, dit is die wild gedeelte. Die safaris is die jag en die fotosafari gedeelte. Maar dan het ons ook voeg ons waarde by aan hierdie met ons taksidermie en die looiery en aan Oryx venison waar ons die vleisverwerking doen. So Wintershoek Wild is oorkoepelend, kyk ons na al die spesies. Omdat ons 'n jagbesigheid het, is daar min spesies wat nie vir ons belangrik is nie. Inderwaarheid is daar geen spesie wat minder of meer belangrik is nie. Ek dink ons gebruik die geleentheid binne in die wildbedryf op die stadium, is die oplewing binne in die lewendige mark, en veral die hoë waarde wild wat vir ons ook opgewonde maak en wat op die stadium 'n belangrike deel is. Ek dink wat ons egter probeer doen is op ongeveer 100.000 hektar wat ons boer, het ons meer as 20.000 stuks wild en probeer ons kyk na topgenetika in elke spesie. En omdat ons 'n groot genetiese diversiteit het en baie vroulike diere en spasie het waar ons mannelike diere kan uitgroei, dink ek is dit baie spesiaal en sal ons vorentoe definitief 'n bydrae kan lewer tot die genetika van nuwe boere, maar ook bestaande boere wat kyk en sê hulle wil van die genetika bekom. En dis geharde diere, geharde aangepaste diere in die Noord-Kaap wat enige plek in Afrika verskuif kan word en sal oorleef en sal kan aanpas. Ek dink is belangrik dat mense jou verkoopsplatform so breed maak as wat jy kan. En daarom het ons die hoogtepunt van die jaar vir ons is definitief die Wintershoek veiling in September maand wat ons in ons eie lokaal en in ons eie kampe hou. En dan is ons ook betrokke by verskeie ander veiling, soos Tina de Jager se veiling, Extreme veiling, van die Wildswinkel veiling groepe waar ons as gasverkopers ons diere verkoop en so verskans ons risiko om ook in verskillende tye van die jaar diere in die mark te sit en so te verseker dat ons inkomste nie net gefokus is in September maand wanneer ons eie veiling hou nie. Die Diamantveld veiling in Kimberley is ook een wat ons ondersteun en ook die Krieke se veiling in April. So daar's 'n klomp plek. Ek dink ons probeer betrokke wees oral, maar ons ondersteun ook oral, nie net as verkopers nie, maar ook as kopers waar ons genetika sien wat ons graag wil bekom en wat ons kuddes kan verbeter. Probeer ons altyd om van daai genetika te bekom, sou ons dit kon bekostig op daai stadium. Ek dink, soos ek nou op verskeie keer gesê het, is dat ons probeer betrokke wees by al die fasette. Ons het 'n baie sterk span wat ons ook help in die verskuiwing van al ons diere. Ons kontrakteer onsself ook uit met baie goed toegeruste trokke, 6x6 kraanlorry om waar ons konsentreer op die verskuiwing van renosters. Ons het veilingskrale, ons het quarantainkrale, ons het op die stadium 2 permanente veeartse en ons glo binne 2-3 maande gaan ons 3 permanente veeartse hê wat fokus op ons eie diere maar ook uitgekontrakteer word na ander kliënte en ander wildboere toe in omgewing. 'N Bietjie sagter kant wat ons probeer om ons sosiale verpligtinge na te kom, het ons Wild Arts Rehab Center en Educational Center waar ons veral jong klein kinders die diere kom wys, waar ons hansdiere groot maak van kleiner renostertjies wat se maas deur die stroopers doodgeskiet is tot rouen sable springbokkies, steenbokkies, duikertjies, klifspringertjies enigiets. So dis ook 'n plek wat oop is vir die publiek en waar hulle kan deel wees van die vreugde wat ons daai kry. En ek dink die laaste een is Wintershoek Pre-primêre skool waar ons die geleentheid gee vir kindertjies, plaaskinders wat gewoonlik skool toe gaan as hulle 7 is, wel nie kan lees en skryf nie, waar ons vir hulle 'n volle ontbyt gee, volle middagete en hulle kan gereed in die lewe instuur wanneer hulle moet dorp toe gaan en gewoonlik by ouma en oupa of familie moet gaan bly. En ek dink dit is vir ons lekker om dit te kan doen en ek dink dis ook iets wat die wildbedryf spesiaal maak, want dis maar een van
baie stories wat baie ander wildboere ook kan vertel en is hoe hulle hulle hand uitsteek en besef wat hulle social responsibility is en het ook nakom en het doen omdat het lekker is. Volgende keer gesels ons met Wian oor die WRSA. Wildbedryf Suid-Afrika is soos wat het sê die spreekbuis vir elke wildboer in Suid-Afrika. Mens kan nie altyd net in konflik wees en dink jy gaan vorentoe nie. Ek glo dis baie negatiewe energie. Ons het nog baie meer ondersteuning nodig vir al aan nuwe wildboere wat laat ons 'n eenheid vorm binne die totale industrie. Vir ons SA jagters en CHAZA en WRSA en FASA en die toerismebedryf om een tafel kan sit en sê wat is Suid-Afrika se strategie?